So met GTA 6 wat uitkom, was daar een upgrade wat my PC moes kry en in hierdie video gaan ek vir julle daarvan vertel. So hier voor my het ek die Elgato 4K capture card. So kom ek vertel julle wat 'n capture card is en hoe julle dit sal gebruik. Basies vat jy die video out op 'n PS5 en Xbox, Nintendo Switch, gaming handheld of selfs tweede PC na die capture card toe. Jy kan dan dit opneem of stream in programme soos OBS, Streamlabs, Melt Studio of selfs Elgato se eie 4K capture utility. Jy kan hom selfs gebruik om 'n kamera te capture wat 'n clean HDMI out het. Nou ek sal nie hierdie enetjie voorstel nie, maar ek sal die Camlink 4K voorstel as jy so iets wil doen. Nou dat ons weet wat dit is en waarvoor jy dit sal gebruik, kom ons kyk gou wat kry jy alles binne in die boks. So heel eerste kry jy die capture card self, jy kry 'n bietjie papierwerk en jy kry ook dan 'n HDMI 2.1 kabel wat 2 meter lank is. En hy is ook braided wat dit baie premium laat voel. Die Elgato 4K Pro het twee HDMI poorte, basies een vir in en een vir out wat jy kan gebruik as jou pass-through na jou skerm toe. So aan die capture kant ondersteun hy 'n groot verskeidenheid resolusies van 1080p 240 Hz, 10-bit HDR tot en met 1440p 144 Hz 10-bit HDR en 4K 60 Hz 10-bit HDR met ander opsies tussenin ook nou natuurlik. Vir pass-through ondersteun hy tot en met 8K 60 Hz, 4K 144 Hz en 1080p 240 Hz. Nou omdat hy 'n interne PCIe X4 kaart is, is latency ongelooflik laag, so jy kan steeds jou speletjies geniet sonder dat dit voel of daar enige vertraging is. Nou, die presiese pass-through wat jy kan kry hang af van watter resolusie jy wil opneem. Elgato het gelukkig 'n handige tabel op hulle webwerf wat hulle vir jou wys watse resolusies werk saam met watse pass-throughs. Nou, as ek vir julle 'n voorbeeld daarvan kan gee, as jy 4K 60 Hz opneem, kan jy steeds 8K 60 Hz of 4K 60 Hz pass-through geniet. As jy 1440p 60 Hz opneem, kan jy 8K 60 Hz, 1440p 144 Hz of 1440p 60 Hz pass-through geniet daar. Nou 'n cool ding is ook as jy nie seker is wat se capture card die beste ene vir jou is nie, Elgato het ook 'n Find Your Fit gids wat aanbeveel watter model die beste vir jou setup pas. Nou ja toe, ek is gereed om GTA 6 in al sy glorie op te neem en te stream sodra hy uitkom. Hoop julle het die videoetjie geniet en ek check julle in die volgende ene. Cheers almal.